Ons wêreld word gebombardeer met inligting. Maar hoeveel van hierdie inligting bring werklik geestelike groei of bemoediging? Kaapse Kansel is jou Christelike radiostasie met die roeping om jou geestelik toe te rus vir die dag van môre. Met meer as net preke en getuienisse, verken ons saam die woord. Gesels oor aktuele onderwerpe en fokus op die versterking van familiebande. Luister reg oor die Weskaap op 729 AM. Dit is AM of MW, nie FM nie. Besoek ons webtuiste en laai ons toep af. So luister jy wêreldwyd na ons. Kaapse Kansel 729 AM, jou daaglikse reisgenoot.